As ons nie hierdie storie gaan uitbring by die mense nie, gaan alle vrouens by my opeindig uiteindelik op 'n antidepressant, 'n slaappil, Ritalin of 'n gemoedstabiliseerder. Dis perimenopause. As jy 'n vrou is, 35 en ouer, kan jy al in perimenopause wees. So 'n groot gedeelte van die vroulike populasie ly huidigelik aktief net aan hormoonfluktuasies of tekort aan estrogen. Moegheid is soms een van die enigste simptome. Daar is 'n hele lange lys. Welkom by #Vra namens 'n vriend. Jy doen ortomolekulêre medisyne, onder andere, sê ek dit reg? Dis 'n baie groot woord. Ja, met ortomolekulêre medisyne, dit is sommer net 'n fancy naam om te sê, ons kyk meer na die fisiologie agter die probleem as die patologie van die probleem. Mens soek maar net so 'n bietjie dieper vir 'n oorsaak eerder as om net 'n pleister op die probleem te plak. Ons kenner, Dr. Janre Jonk van LifeLab in Pretoria. Wat is perimenopause? Perimenopause word geklassifiseer letterlik as die oorgangsfase van jou reproduktiewe tydperk. Daai oorgangsperiode tot by jou laaste menstruasiedag wat jy nou in menopause ingaan. Daardie is 'n perimenopausale tydperk. As jy vrouens toets in perimenopause, gaan jy of 'n verskriklike hoë estrogen kry, wat glad nie dan sin maak nie. En baie van hulle word dan sommer op estrogenblokkers verkeerdelik geplaas, of jy gaan 'n verskriklike lae estrogen kry wanneer jy toets. Of jy gaan 'n normale estrogen kry wanneer jy toets. Want ons sien hierdie verskriklike fluktuasies. Menstruele siklusse word korter of langer of swaarder of ligter. Daar's 'n definitiewe verandering wat plaasvind. Maar okay, wat is estrogen? So estrogen is maar 'n boodskappermolekuul. Selfde met testosteron, selfde met progesteroon. Hulle is boodskappermolekuules wat sê doen hierdie, aktiveer hierdie, bære hierdie, sit daai neer, vat hierdie hierso. Estrogen is 'n vrou se hoofboodskappermolekuul. Ons het dit nodig om te slaap, ons het dit nodig om ons weefsel aan die gang te hou, om ons kollageen te ondersteun. En kollageen sit nie net in jou vel nie, dit sit in jou been, dit sit in jou ligamente, dit sit in jou darmes. Ons het dit nodig vir ordentlike breinfunksie, daai breinvolume letterlik te behou, selfs vir ons senuweestelsel, selfs soos met progesteroon. Estrogen is anti-inflammatories, as ons eie natuurlike anti-inflammatories, en dit is ook hoekom hy so verskriklik hartbeskermend is. Hy beskerm teen inflammasie in ons are. So as jy my vra wat estrogen doen in die liggaam, kan ek vir jou 'n folie skryf. Dit wys jou dan hoe belangrik dit is, nê? En dan die effek wat dit dan op 'n mens kan hê. En dit is hoekom jy nie voel soos wat jy gevoel het nie, want jy voel dit in alle dele. Yes, dit is presies. So wat is die tipiese simptome van perimenopause? Kyk, daar is 'n hele lange lys, maar die tipiesste simptome waarmee vrouens vorendag kom, nog lank voor hulle die menstruele siklus abnormaliteite kry, is vergeetachtigheid. Hulle knol is vergeetachtig, hulle is geïrriteerd, hulle slaap nie lekker nie, of hulle word wakker in die middel van die nag. Van hulle praat van gewrigspyne, hulle sukkel skielik om gewig te verloor, hulle het niks verander in hulle dieet nie, maar nou skielik sukkel hulle met hierdie gewigsprobleem. Minder typies is pins and needles, oor wat juk, vaginale droogheid, vaginale ongemak, libido wat in sy glorie in val, moegheid. Moegheid is soms een van die enigste simptome, en dan soek hulle, ons kyk B12, ons kyk hulle ferritin, en jy korrigeer alles wat jy menslik moontlik kan, en dan, as hulle nog steeds nie 'n verbetering het in hierdie vergeetachtigheid, moegheid en slapeloosheid nie, dan is dit definitief iets om te oorweeg. En soos ek sê, dit is nog voordat hulle menstruele abnormaliteite kry. 6 uit 10 van my pasiënte kom met daai so van die staatspoor af en sê iets het verander. Die hoofding is iets het verander. Daai is die belangrikste ding waarvoor ons moet luister. Iets in my liggaam het verander, en ek kan nie vir jou sê wat dit is nie. Ek oefen nog steeds net so baie. Ek kyk nie stories in die aand voor ek gaan slaap nie. Daar waar mens sê, luister na jou liggaam, dit is presies waar perimenopause gevind word as jy gaan hulp soek. Maar daar was so 'n studie gewees, Not Feeling Like Myself, en dis presies dit, dat dit die hoofsimptoom was wat die meeste vrouens gesê het, is ek voel nie soos myself nie. Die probleem is net, as ons nie hierdie storie gaan uitbring by die mense nie, gaan alle vrouens by my opeindig uiteindelik op 'n antidepressant,
'n slaappil, 'n gemoedstabiliseerder, of op 'n Ritalin of iets net om hulle wakker te hou. Maar as mens betyds net kan vrouens begin op die hormone wat hulle net nodig het om weer normaal te funksioneer, dan gaan ons hulle baie drama en trauma spaar in die proses en baie onnodige medikasie wat nie noodwendig voordelig vir hulle gaan wees nie. Dis waar, want wat ek nou so wat my gekry het om te vermoed ek is in perimenopause was die gewigsding. Want ek het gedoen wat ek altyd gedoen het en dit het nie meer gewerk nie. En dit soos ek sê, dit het my 'n jaar gevat om ek het by menopause gaan draai van die tipe gewig wat 'n ou begin opsit en toe kon ek maar wag, daar's iets voor dit. Ja, want ek kan nog nie en dis kan nie menopause wees nie, right? Maar Nee, as 'n mens nou gaan begin kyk wat die simptome is, dan is dit legio en dit is goed soos spysverteringsprobleme, konsentrasieprobleme, gastro-intestinale probleme, blaasprobleme, hartklopings. Dis goed waarvoor jy dokter toe gaan en dan word jy daarvoor behandel en dan kry jy 'n pilletjie en dan gaan jy huis toe. Maar meanwhile seker. kan hierdie goed perimenopause wees. So Ja, absoluut. so misdiagnoses dan. Keer op keer, Hermine, ek dink as gevolg van die feit dat daar soveel fearmongering was vir jare oor estrogen, het niemand ooit estrogen oorweeg as 'n terapeutiese ding nie, maar hopelik nou dat die black box warning gelig is en mense hopelik beter ingelig is, kan daardie fearmongering stop. Op hierdie punt wil ek net noem, ons sal nou terugkom na die groot fearmongering en die studie wat dit veroorsaak het. En dit is 'n vrees wat by almal ingedrul was. So ek dink dit gaan 'n rukkie vat vir mense om met vertroue dit te kan voorskryf. So 'n groot gedeelte van die vroulike populasie ly huidigelik aktief net aan hormoonfluktuasies of tekort aan estrogen. En dit gee vir hulle so verskriklik baie verligting. En as jy in perimenopause dit kan uitsorteer, dan baan dit al die weg vir hulle om vir 'n baie makliker oorgang en baie minder komplikasies in menopause. Die twee goed wat vir my uitstaan, maar 'n mens is 'n leek en dit is maar wat 'n mens hoor, is beendigtheid en die ander ding is dementia. En baie keer voel dit vir my, dan hoor jy van Tansan het geval, heng, sy het osteoporose. Maar ons moes dit mos nou al lankal vroeër geweet het. En vir my dieselfde met dementia. So almal drink visoliepille maar as daar 'n link is aan estrogen wat jy in jou 40's of kan as 'n aanvulling gebruik, dis wonderlike nuus. Verseker, en ons kan dit tot 'n sterk mate voorkom. Kyk, dit is ook natuurlik belangrik dat mens kyk na 'n vrou se Vitamiin D-vlakke, kan sy haar kalsium absorbeer, want dit is 'n groot tekort onder Suid-Afrikaners. En natuurlik oefening is verskriklik belangrik, daaglikse weight-bearing exercises, maar net estrogen het amper 'n 60% verlaging in osteoporotiese frakture in menopause. 60%, daar is nie 'n enkele aanvulling wat naby dit kom dieselfde met dementia en beroerte, nee, daar is 'n massiewe, meer as 50% verlaging in beroerte en dementia, want estrogen hou letterlik die are gesond. Jy het estrogenreseptore aan die binnekant van jou are, jy het dit op jou brein, in jou vel, in jou spiere. Estrogen speel 'n rol by jou hyaluronsuurproduksie, by jou kollageenproduksie. Dit speel 'n rol in alles. So as mense my vra waarmee gaan estrogen help, dan sê ek vir hulle amper alles, want jy het amper oral estrogenreseptore. Dis nie net die borste en die baarmoeder nie. Enige iets wat dan nou bietjie nie meer dieselfde is nie, kan estrogen verwant wees, right? Kan estrogen verwant wees, ja. Maar hoekom hoor ons nie daarvan nie? Ek moet vir jou sê, dit is 'n term wat eers onlangs regtig traksie gekry het. So, Okay, hier kom ons nou by die studie wat veroorsaak het dat estrogen 'n slegte naam asook 'n black box warning gekry het. Medisyne kry 'n black box warning as daar bewyse is dat daar ernstige of lewensgevaarlike neeweffekte kan wees. en vir estrogen was dit altyd kanker. En dit is ongeag van die feit dat daai oorspronklike Women's Health Initiative studie wat in 2001 gedoen is, wat almal op hol gejaag het,
Selfs daai het gewys dat estrogen alleen het nie 'n verhoging in borskanker veroorsaak nie. Ek wil dit net weer sê. Daai oorspronklike studie wat almal so op hol gejaag het, daar was nie estrogen alleen het nie 'n verhoging in borskanker veroorsaak nie. Dit was die kombinasiepil met die equine derived estrogen wat oraal was met 'n sintetiese progestin wat die borskankerrisiko marginaal opgestoot het. Daar is so baie flaws in daai studie gewees. Hulle het vrouens begin op hormoonvervanging nadat hulle meer as 20, 30 jaar in menopause alreeds was. Jy kan nie 'n vrou net begin op hormoonvervanging as sy langer as 10 jaar al in menopause is nie. Daar is baie definitiewe reëls en regulasies want vir daai eerste jaar, net vir daai eerste jaar, verhoog haar kardiovaskulêre risiko, want vir 10 jaar was daar niks wat haar are mooi soepel gehou het nie. So, en dan begin die risiko's weer stadig afneem na daai eerste jaar. So daar was 'n hele paar foute gewees, maar in 2021 het hulle toe nou 'n retrospektiewe studie gedoen, met ander woorde hulle teruggekyk, die vrouens wat aangehou het op hulle hormoonvervanging, versus die vrouens wat gestop het met hulle hormoonvervanging, en dit is eintlik die ding wat die hele ding half aan die rol gekry het, waar hulle gesê het, maar hoorie so, daar was amper 'n 25% verlaging in borskanker-insidensie vir die vrouens op estrogen. En hulle het toe deur al die ander goed gegaan. Hulle het gegaan deur die demensie, die osteoporose, kardiovaskulêre risiko's, suiker, bloeddruk, cholesterol, en gewys hoe dit hulle risiko's verskriklik verlaag het, die vrouens wat op die hormoonvervanging gebly het. En dit is nie eers die lekker hormoonvervanging nie. Daar is al baie beter maniere as mens estrogen, dit was met die orale estrogen met 'n progestin, wat so goeie impak gehad het. Maar ons weet dat wanneer estrogen transdermaal gegee het, met ander woorde 'n roompie of 'n plakkertjie, gaan hy nie deur daai met die first pass metabolism vir die lewer nie. En dit beteken hy verhoog dan nie jou kans vir bloedklont nie. So ons wil hom transdermaal hê, né? As dit werk, almal absorbeer ook nie dieselfde nie. En progestine weet ons verhoog marginaal klein bietjie jou kans vir borskanker, maar hy verhoog ook jou kans vir bloedklonte. Maar orale gemikroniseerde progesteroon wat basies body identical is, verhoog nie jou kanse vir bloedklonte of vir borskanker nie. Dit het selfs gewys dat vrouens wat borskanker kry wat voorheen op hormoonvervanging of op estrogen was, het 'n baie beter oorlewingssyfer gehad as vrouens wat nie voorheen op hormoonvervanging was nie. So ons het wonderlike opsies daar buite met baie die goed wat altyd vir ons eintlik maar nog steeds 'n bietjie van die risiko was, raak weg. So wanneer begin 'n mens met estrogen? As jy nog steeds voel soos wat jy die laaste 15 jaar voel, dan is daar heel waarskynlik niks fout nie. Maar vrouens is besig en vrouens downplay hulle simptome. Baie maklik. Hulle wil nie kla nie. Wees eerlik met jouself. As jy sien iets verander, moenie net altyd jouself blameer nie. Gaan kyk, slaap ek? As ek kan slaap. Ek probeer my bes. Ek is 9 uur in die bed. Ek het geen skerp. Ek oefen 30 minute elke dag. Full body, spiere oral. Ek probeer hulle almal oefen. Mediterrane dieet, eet ek anti-inflammatories, eet ek gesond. Okay, ja, ek doen dit. Mediteer ek. Ja, okay, goed. So ons moet altyd ons eie checks ook doen. Want weer eens, dit is baie maklik om alles op. Ek wil meeste goed op hormone blameer, maar ongelukkig is dit nie altyd moontlik. Partykeer as jy net letterlik iemand se stresvlakke so bietjie uitsorteer met 'n meditasie, of met 'n paar asemhalingsoefeninge, maak dit alreeds 'n groot verskil, want onthou kortisol het 'n groot impak op progesteroon. Hulle kompeteer baie definitief met mekaar. Insulien kompeteer met estrogen. So daar is definitief omgewingsfaktore en leefstylfaktore wat altyd in berekening gebring moet word voordat jy nou net kan wegspring. Maar we need to have a high level of suspicion. Kan ek plantaardige estrogen aanvullings gebruik? So hulle gebruik wild yam en soy en dan maak hulle hierdie plantaardige bio-identiese estrogen en dis eintlik baie lekker want jy kan hom titreer volgens wat die pasiënt nodig het. So is bio-identies, dit beteken onder 'n mikroskoop lyk dit presies dieselfde as my en jou estrogen. Weereens, dit moet reg gedoseer word.
dis nog steeds estrogen, so jy kan nie net sê, okay, ek gaan nou Tansari se wild yam roopie koop en dan skat ek hom maar so met die oog nie. Dit is nog steeds 'n wetenskaplike ding wat moet gebeur. So dis altyd beter as jy dit deur jou dokter kan doen. Jou dokter moet seker maak dat wie ook al hulle compounding pharmacy is, dat hulle die spektrometrie tests doen. Daar is baie goeie kliniese studies oor die bioidentiese hormone. Ek dink bioidentiese hormone het 'n slegte reputasie gekry omdat mense dit in hulle kattebakke begin brou het. Maar weer eens, bioidenticals, dit is nie my opinie nie, dis nie 'n influencer opinie nie. Ek maak nie geld uit bioidenticals nie, maar vir party pasiënte werk dit baie goed, veral as hulle super sensitief is vir die sintetiese estrogen. As jy een ding vir die vroue daar buite kan sê, wat sal dit wees? Kan ek vir die 2 boodskappe gee? Ja. Eerste een is, vra vir hulp. Moenie wag, vrouens sorteer almal uit. Hulle sorteer hulle man uit. As hulle kinders het kinders, as hulle ouers het ouers, as hulle honde het honde, katte, die skool, hulle koop die ouma. Vrouens kom eers na my toe wanneer hulle reeds geplammet het. Ek wil sê altyd gecrash and burn. Hulle het reeds gecrash and burn. Vra vir hulp voordat jy by daai punt uitkom. Self-care is nie 'n mani-pedi nie. Self-care is om gaan doen jou bloedtoetse, gaan kyk hoe lyk jou liggaam aan die binnekant. Jy weet hoe lyk almal in die huis se dagboeke. Behalwe as jy perimenopause dan vergeet jy almal se dagboeke en jou selfoon in die yskas. Maar dit is my tweede boodskap. Weet wat aangaan in jou lyf en gaan doen al die bloedtoetse wat jou dokter dink is nodig om te sien wat aangaan in jou liggaam sodat jy 'n basislyn het en sodat jy kan sien wanneer dinge verander. Mens kan sonder om te wikkel weeg vir 'n vrou op 'n lae dosering estrogen begin wat heel waarskynlik daardie verskriklike op en af en spikes van haar estrogen baie gaan verbeter. Is daar 'n boodskap vir die GP's, die vroue se GP's, want hoe baie misdiagnoses is daar? Verseker. Kry so baie gevalle waar estrogen in vrouens prematuur gestop word, in plaas van om byvoorbeeld hulle net oor te skakel na 'n transdermale ietsie toe, omdat hulle bang is vir bloedklonte, of soos wat ek sê, of wat hulle net eenvoudig nie begin word op hormone nie, al is hulle in volle menopause. As gevolg van daai 20 jaar se slegte bemarking van die arme estrogen molekuul. As jy onseker is, gaan lees op, gaan kyk na die nuutste bevindings. Hierdie goed is nie my opinie nie. Dit is nie een of ander Amerikaanse influencer se opinie nie. Dit is gebaseer op sound clinical evidence. Maak jouself vertroud met hoe om dit te behandel, sodat as daai pasiënt voor jou sit, dat jy hulle kan help. Maar die tweede belangrike inligting is, alle vrouens reageer nie dieselfde nie. Reël 'n opvolg. Dit is nie 'n maklike ding om dis 'n maklike ding om uit te sorteer, maar dit is nie 'n maklike ding om te weet presies hoe daai pasiënt, wat vir die individu gaan werk nie. So, reël 'n opvolg, kyk haar vlakke na 3 maande. Moenie wag vir 'n jaar tot jy weer daardie pasiënt sien nie. So raak vertroud, lees op, raak vertroud met estrogen weer. Vergewe estrogen. Estrogen gaan ons seker nooit vergewe vir al die atrocities wat ons oor dit kwyt geraak het nie, maar vergewe vir estrogen, want aan die einde van die dag het estrogen letterlik niks verkeerd. En julle help honderde vroue wat met in hierdie situasie is in perimenopause. So mense kan julle kontak, nê? Ja, Armin, dit is die hoofding wat ek en my kollega maar sien op hierdie stadium is maar perimenopause, want daar is so 'n need, baie definitiewe gaping in vroulike medisyne. Dit is tragies, maar ek glo dit gaan beter raak. Daar is geen meer rede vir ons om dit nie aan te spreek nie. Baie dankie dat julle saam geluister het. En as jy met Dr. Janri Jong se praktyk in verbinding wil tree, gaan na die programnotas toe. Dit is ook op die internet beskikbaar. As jy, nes ek, in jou 40's is en daar's 'n onderwerp wat jy graag wil hê ek moet ondersoek, voel vry om my te kontak.
Hierdie program is nie mediese raad of advies nie, dis bloot net om inligting te deel.